Goeiemôre, kom ons sing die liedere soos dit aangedui is op die bord. Kom ons staan en dan loof ons die Here as ons dit saam sing. Hy hou die hele wêreld in sy hand, hy hou die hele wêreld in sy hand, hy hou die hele wêreld in sy hand, hy hou almal in sy hand. Hy hou die hele wêreld in sy hand, hy hou die hele wêreld in sy hand, hy hou die hele wêreld in sy hand, hy hou almal in sy hand. So allereerst die koninkrijk van God, so na die wil van die Heer. Alles wat nodig is, al die Vader kan, vir julle gee sy oorvloed. Halleluja, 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 amen, amen, halleluja, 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 amen, amen. O God Christus redden, o God ons brengen, na die rust van Jesus en die strijd berleid. Hij is Heer en Koning, voor sy heermacht aan. Laat die Vader voor op die slammer verder aan. Voor wat Christus strijdt, voor wat God strijdt. Laat die reis van Jezus en die strijd uitleid. Ken onder al je wien, ken onder al je wien, dan zal hij je paaien gelijk maken, gelijk maken, gelijk maken. Ken onder al jouw wien, ken onder al je wien, ken onder al je wien, dan zal hij je paaien gelijk maken, gelijk maken, gelijk maken. Ken onder al jouw wien. Doe om mij die dromen, doe om mij die hand, doe om mij die gelukken en symbolen. Alles wat assen heeft, loof die Heer. Alles wat assen heeft, loof die Heer. Loof om mij die dromen, loof om mij die hand, loof om mij die gelukken en symbolen. Alles wat assen heeft, loof die Heer. Alles wat assen heeft, loof die Heer. Die liefde van Jezus is wonderbaar, wonderbaar, wonderbaar. Die liefde van Jezus is wonderbaar, wonderbaar voor mij. Kom ons verheerlijk zijn naam saam, kom ons verheerlijk zijn naam saam. Die liefde van Jezus is wonderbaar, wonderbaar voor mij. Kom ons verheerlijk zijn naam saam, kom ons verheerlijk zijn naam saam. Die liefde van Jezus is wonderbaar, wonderbaar voor mij. De borrelen wij, ek is so blij. Jezus met my lief, vir my uitgesterf en gered van verderf. Ja, Jezus met my lief. De borrelen mij, want ek is so blij. Jezus maak my lewe vry, hy neem weg my sonde skuld. Dit borrel in my
en gered van verderf. Ja, Jesus het my lief. Ek wandel in die lig van God. Ek wandel in die lig van God. Ek wandel in die lig, ek wandel in die lig, ek wandel in die lig van God. Ek wandel in die lig van God. Ek wandel in die lig van God. Ek wandel in die lig, ek wandel in die lig, ek wandel in die lig van God. Ek wandel in die lig van God. Ek wandel in die lig van God. Ek wandel in die lig, ek wandel in die lig, ek wandel in die lig van God. Ek wandel in die lig van God. Ek wandel in die lig van God. Alles zijn ons vlug vir die nasies, 'n helder krans om die mense te verlig, totdat heel die wêreld kan sien wie is die lig. Mag die lig hier elders skyn ons vlug vir die nasies, 'n helder krans om die mense te verlig, totdat heel die wêreld kan sien wie is die lig. Mag die lig hier ons skyn. Mag die lig hier ons skyn. Kom sing 'n nuwe lied vir hom. Kom sing 'n nuwe lied vir Jesus. Kom bring die lof en die dank aan hom. Hy is die koning wat weer kom. Kom sing 'n nuwe lied in jou hart. Laat jou lewe hom besing. Hy is die koning, hy is die Here. Kom sing 'n nuwe lied vir hom. Kom sing 'n nuwe lied vir hom. Kom sing 'n nuwe lied vir Jesus. Kom bring die lof en dank aan hom. Hy is die koning wat weer kom. Kom sing 'n nuwe lied in jou hart. Laat jou lewe hom besing. Hy is die koning, hy is die Here. Kom sing 'n nuwe lied vir hom. Staan op vir Jesus, o helder van die kruis. Verhoor sy kruisbaniere, hier al die stryd verdwys. Die stryd hy tot oorwinning, die heiland keer op keer, tot hy oor elke vyand verheerlik heers as Heer. As ek in die hemelssterre kyk, op die geure van die bloemerijk, as ek sien hoe al die berge lyk, is wonderlik voorwaar. As die winde deur die bome suis, of as donker weer die krag bewys, as ek in my voel lewe lys, is wonderlik voorwaar. As ek sien hoe die mense lag, met die liefde sonder maat of naam. As ek voel hoe jy my lewe verstaan, dan weet ek nie is meer, as bloed maar net 'n Heer. Maar verder boven in die wolke troon, is die Heer wat altyd in my woon. Daarom voel my hele lewe skoon. Is wonderlik voorwaar jy is, is wonderlik voorwaar jy is, is wonderlik vir my. Die Here my God, gee vir my krag, en maak my voete soos die wanderboom, op hoë plekke laat my veilig loop. Die Here my God, gee vir my krag, en maak my voete soos die wanderboom, op hoë plekke laat
staan op en loop. Hardloop en huppel en prys die Heer. Hardloop en huppel en prys die Heer. In die naam van Jesus Christus van Nazareth staan op en loop. En hardloop en huppel en prys die Heer. Hardloop en huppel en prys die Heer. In die naam van Jesus Christus van Nazareth staan op en loop. Loof en prys, o halleluja. Loof en prys, o halleluja. Loof en prys, o halleluja. Sy woord sal ewig staan. Loof en prys, o halleluja. Loof en prys, o halleluja. Loof en prys, o halleluja. Sy woord sal ewig staan. Sy woord sal ewig staan. Sy woord sal ewig staan. Die Here is in sy heilige tempel, swyg voor hom op ganse aarde, want dit is hy, die lewende God, die enigste God, wat hemel en aarde gemaak het, wat trou bly tot in ewigheid, en nooit ooit laat vaar die werke van sy hande nie. Amen. Lieve gemeente, die Here groet elkeen van u, genade, barmhartigheid en vrede word aan elkeen van u geskenk. Die God die Vader en die God die Seun en vermenigvuldig deur die werking van die Heilige Gees. Ons gaan vandag twee gedeeltes in die woord van die Here lees. Die eerste gedeelte is Markus 11. Ons gaan lees daarvan vers 20 tot 25, 26 en dan Matteus hoofstuk 12, daar verse 33 tot 37. Nou my groot druk Bybel in die 83 vertaling is Matteus 12 vir my hier op bladsy 974, Matteus 12 kan daar by u verskil. Ons lees dan daar by Matteus 12, daar vanaf vers 33, 'n boom word aan sy vrugte geken. As julle sê, 'n boom is goed, moet julle ook sê dat sy vrugte is goed. En as julle sê hy is sleg, moet julle ook sê sy vrugte is sleg. 'n boom word tog aan sy vrugte geken. Julle slange, hoe kan julle wat sleg is, iets goeds sê? Waar die hart van vol is, loop die mond oor. Die goeie mens bring die goeie tevoorskyn en sy oorvloed, goeie dinge in sy hart. Die slegte mens bring die slegte tevoorskyn en die oorvloed slegte dinge in sy hart. Dit sê ek vir julle, en nou moet ons mooi luister, dis deel van ons teksvers, van elke ligsinnige woord wat die mense sê, sal hulle rekenskap moet gee op die oordeelsdag. Van elke ligsinnige woord wat die mense sê, sal hulle rekenskap moet gee op die oordeelsdag. Op grond van jou eie woorde sal jy vrygespreek
of veroordeel word. Op grond van jou eie woorde sal jy vrygespreek of geoordeel word. Goed, en dan blaai ons na Markus hoofstuk 11, ons gaan lees daar by vers 20, die vyeboom het verdroog. Toe hulle die volgende môre vroeg by die vyeboom verbygaan, sien hulle dat hy tot in sy wortels verdroog is. Gedagtig aan wat Jesus gesê het, sê Petrus vir hom, Rabbi, kyk, die vyeboom wat u vervloek het, is verdroog. En Jesus sê toe vir hulle, julle moet geloof in God hê. Julle moet geloof in God hê. Dit verseker ek julle, elkeen wat vir hierdie berg sê, lig jy op en val in die see, en daarby nie in sy hart twyfel nie, maar glo dat wat hy sê gebeur, vir hom sal dit gebeur. Daarom sê ek vir julle, alles wat julle in die gebed vra, glo dat julle dit al ontvang het, en dit sal vir julle so wees. En wanneer julle staan om te bid, en julle het iets teen iemand, vergewe hom, dan sal julle Vader wat in die hemel is, ook julle oortredings vergewe. Ons lees net tot sover in die woord van die Here. Kom ons buig ons hoofde saam en vra die seën van die Here op sy geleesde woord. Kom ek gee vir u so 'n minuut stilte, dat u in stil gebed ook dit wat vir u op hierdie oomblik van belang is, en waaroor u wonder, en waaroor u bid, en waaroor u twyfel, en waaroor u onseker is, dat die Here vir u sal hoor. Kom ons gee geleentheid vir 'n minuut vir stil gebed. Hemelse Vader, dankie dat u ons Vader is. Dankie dat ons vrymoedigheid het om met u te praat in die naam van Jesus Christus, ons Here, ons Verlosser, ons Kurios, ons Koning. Dankie Here dat ons kan weet u hoor as ons met u praat. En daarom is ons gebed vandag Here dat u woord vir ons sal oopmaak. Dat u vir ons die woord sal breek Here, soos u daar die brood daar by die meer in klein stukkies gebreek het, sodat almal gevoed kon word. Is ons gebed vandag Here, dat u woord elkeen van ons sal voed. Ons hierdie woord in ons hart sal bewaar. En Here, dat u deur die krag van die Heilige Gees, wat in elkeen van ons woon, wat bely dat u ons Here, ons God, ons Verlosser is, dat die Heilige Gees ook hierdie woord vir ons so spesiaal sal maak, dat ons hier vandaan sal weggaan, en sal weet dat die Here het met my gepraat. Ag Here, ons dank u dat ons u woord kan hê. Ons dank u dat ons Bybels het. En ons gebed is Here dat u vir ons 'n liefde sal gee, 'n honger na u woord. Want dit is alleen wanneer ons u soek, dat u uself op 'n besondere manier aan ons openbaar. Dankie Here dat ons kan vra vandag, gee dat ons verby 'n gewone sondige mens kyk, en dat ons sal hoor, so sê die Here. En ons sal weet, Here, dis u woord, en u woord is die waarheid. U woord is vol beloftes, maar die woord is ook vol voorwaardes. Gee dat ons
die belofte en die voorwaardes sal hoor, en dat ons U sal eer deur U woord te gehoorsaam. Dankie vir elkeen wat hier is in die kerk vandag. Here, U ken elkeen van ons by die naam. U weet van ons stryd. U weet dalk van 'n siekte in ons. U weet dalk, Here, van probleme wat ons het op die plaas, probleme met kinders, probleme met werksmense. Ag Here, U weet van alles. En daarom is ons gebed, Here, dat U vir ons ook vandag hierdie woord so sal leer en dat ons wysheid by U sal ontvang vir dit waarmee ons worstel. Ons bid vir hulle wat siek is, Here, oom van die Koronee wat U genoem is. Ons bid vir Sue en hulle familie na die afsterwe van haar broer. Ons dankie, Here, vir die bazaar wat gister kon wees daar in die kloof. Dankie dat U dit geseën het. Ons bid vir elkeen hier in ons plaaslike ouertehuis, Here, dikwels is hulle maar eensaam en alleen, word hulle afgeskeep omdat hulle nie besoek word nie. Ons bid vir elkeen van hulle, ons bid vir haar wat in beheer daarvan is, ons bid vir almal wat daar werk, almal wat deel is van die versorging, Here, van ons ouer mense. Here, ons dankie dat ons ook vandag kan bid vir ons land, vir ons volk, elke mens in hierdie land. Ons bid vir die regering, Here, dat U vir hulle wysheid sal gee. Ons bid nou al reeds vir die plaaslike verkiesings, Here, wat in November gaan plaasvind. Ons bid dat daar vrede sal wees. En ons bid, Here, dat hulle wat verkiesbaar is, ook hulle werk sal doen soos U dit van elkeen van ons wag. Ons bid vir hierdie kerkraad, ons bid, Here, waar hulle eersdaags tussen verskillende aansoeke wat predikante wat aansoek gedoen het vir die predikantspos, dat U vir hulle ook die regte vrae sal wat vra, die wysheid sal gee. En ons bid, Here, dat U die regte persoon sal aanwys om hier in hierdie gemeente te kom staan. Kom nou, Here Jesus, en maak ons stil in ons harte en help vir ons om te hoor wat die Here vir elkeen van ons wil sê. Ons bid vir die koster, ons bid vir die klankmense, ons bid, Here, vir die skriba, vir die kerkraad, die ouderlinge, die diakens. Ons bid vir elke een wat deel is van hierdie gemeente. Dankie vir elkeen se bydrae. Dankie dat ons dit wat ons doen vir U doen en nie vir mense nie. Seën ons in hierdie oomblik as ons vra, Here, word verheerlik, U o Vader en Seun en Heilige Gees in ons midde. Alles net in die naam van Jesus, ons Here. Amen. Nou broer, suster, dis interessant, dis 'n insiggewende ding rondom die manier waarop die Skepper die mens se kop geskep het. Elke mens het 7 openinge in sy kop, 7 wat op volmaaktheid dui. Ons het 3 paar openinge, naamlik ons het 2 oë, ons het 2 neusgate, maar die Skepper het die 7de opening tot 1 beperk. En daarom is die vraag, hoeveel van ons wil meer as 1 mond hê? Ons wil nie meer as 'n mond hê nie. Want hierdie 1 mond veroorsaak meer probleme as al die ander saam. En die Bybel sê oor die tong en die mond en die lippe dat jy versigtig moet wees hoe jy praat. Want daar is geen area in jou lewe wat meer verwant is aan geestelike welsyn en gesondheid as die mond en die tong nie. En jy kan maar in die Bybel gaan lees, jy sal vind dat daar van die Ou Testament tot die Nuwe Testament daaroor gepraat word. Die Psalmdigter sê byvoorbeeld, laat die woorde van my mond welbehaaglik wees voor U, o Here my God. Psalm 34 sê, kom kinders, luister na my, ek wil julle leer hoe om die Here te dien. Hoor nou mooi, as iemand die lewe lief het en 'n lang lewe begeer om die goeie te geniet, moet hy sy tong weerhou van kwaad praat en sy lippe van leuns. Spreuke 13 vers 3 sê, wie sy mond te bedwang kan hou, behou sy lewe. Wie sy mond nie kan hou nie, gaan sy ondergang tegemoet. Psalm 141 vers 3 sê, sit 'n wag voor my mond.
Here, hou tog wag oor wat ek sê. Die ou vertaling sê mooi, Here, stel 'n wag voor my mond, bewaar die deur van my lippe. Jakobus skryf, hy sê ons moet baie stadig wees om kwaad te word, en dan moet ons ook versigtig wees wat ons sê. Derek Prince, baie bekende geestelike skrywer, hy was ook 'n ateïs voordat hy tot bekering gekom het. Hy skryf dat in die Tweede Wêreldoorlog was hy 'n mediese ortodons, en hulle het daar met pasiënte gewerk wat disentrie gehad het, en hy het saam met die dokter elke oggend die rondes gemaak, en as hulle by die pasiënte gekom het, dan het hy vir die mense gevra, hoe gaan dit met jou? Maar voordat hulle nog kon antwoord, het hy vir hulle gesê, wys my jou tong. En dan het hy hierdie pasiënt se tong aandagtig bestudeer, en sodoende het hy die toestand van hierdie pasiënt bepaal. En daarom doen die Here eintlik dieselfde met u en my. Die Here sê ook vir my en u, wys my jou tong. Want jou tong is 'n baie seker gids tot die toestand van jou geestelike lewe. Daar's 'n direkte verband tussen die hart en die mond. En wat in jou hart is, kom dikwels uit jou mond uit. Daarom sê Jesus, en ek lees dit vir julle, Matteus 12 sê hy, wat ons gelees het, as julle sê 'n boom is goed, maar julle sê ook sy vrugte is goed, en as julle sê hy is sleg, en julle sê sy vrugte is sleg. 'n boom word tog aan sy vrugte geken. Ek is besig om 'n paar boeke te lees oor dieselfde onderwerp, waar dit neerkom dat wanneer 'n mens aan die Here behoort, en wanneer jy die Here ken, en wanneer jy tot bekering gekom het, dit sigbaar moet wees in jou lewe. Daar is 'n groep mense in die teologie wat sê dat jy kan maar sê jy's 'n Christen, jy kan maar sê jy's 'n gelowige, jy kan maar sê jy tot bekering gekom. Jy hoef nie noodwendig vir die Here Jesus as jou Here en jou Skepper, jou Verlosser te aanbid nie. Jy kan maar leef soos jy wil. Jy kan maar aangaan net soos jy in die ou dae geleef het. En dis hier waar die probleem is. Hier sê die Here Jesus baie duidelik, 'n boom word aan sy vrugte geken. So as jy tot bekering gekom het, dan sal jou lewensboom goeie vrugte dra. Want die Here Jesus sê dat die goeie mens bring die goeie tevoorskyn in sy lewe. En dan sê die Here Jesus daar in vers 36, van elke ligsinnige woord wat die mense sê, sal hulle rekenskap moet gee op die oordeelsdag. Op grond van jou eie woorde sal jy vrygespreek of veroordeel word. So dit is belangrik dat ons dus hoor, ons sal geoordeel word op grond van ons eie woorde. Jesus stel hier 'n direkte verband tussen die hart en die mond deur paraboliese taal te gebruik. Hy verwys na die hart as die boom en die woorde wat uit my mond kom as die vrugte. Want hy sê die soort woorde wat uit jou mond kom, sal die toestand van jou hart aandui. As die hart goed is, sal dit wat uit jou mond uitkom ook goed wees. As dit wat in jou hart sleg is, sal dit wat uitkom sleg wees. Matteus 7, ek het dit nou nie gelees vir u nie, maar ek lees dit nou, sê hy, elke goeie boom dra tot goeie vrugte, maar 'n slegte boom dra slegte vrugte. 'n goeie boom kan tog nie slegte vrugte dra nie, en 'n slegte boom nie goeie vrugte nie. Broers, ons kan onsself bedrieg met die toestand van ons hart. Ons kan dink ons het baie goeie hoedanighede, ons is nie so sleg soos daai ander mense nie. Ons kan vergeet dat ons toestand maar sleg is, want dit is belangrik dat u en ek verstaan, wat in 'n mens se hart is, kom dikwels by jou mond uit. En die mens hoor dit ook, daar kan nie 'n ander konklusie toe kom. Ons moenie dink, as ons na die Here toe kom, dat ons noodwendig ons geestelike toestand goed is nie. God kom, en God wil eintlik vir u en vir my ook sê, wys my jou tong. Want Jesus sê, waar die hart van vol is, in die mond van oor. En dit is so, mens hoor dit, mens sien dit dikwels in sekere mense se lewens. Nou, in die deel wat ons nou nie gelees het, ons het dit gelees 'n stukkie, maar ons het nie die hele verhaal gelees nie. Jesus het 'n
verby 'n boom geloop, en hierdie boom het nie vrugte gehad nie, want dit was nie vrugtetyd nie. So eintlik was die Here Jesus, in 'n sin, het hy vrugte verwag by 'n boom, maar dit was nie daai boom se vrugtetyd nie. Toe vervloek die Here daai boom en sê, jy sal nooit weer vrugte dra nie. En toe het daai boom heeltemal tot niet gegaan. En toe kom die Here Jesus met hierdie ding, as jy in jou hart glo, en jy sê vir hierdie berg val in die see, sal dit gebeur. So broers, dis baie belangrik, ons moet nou nie dink baie van die charismatiese kerke sê, hulle het 'n spreekwoord wat sê, what you say is what you get, dis nie waaroor dit nie gaan nie. As jy in jou hart glo, en jy het 'n woord van die Here om aan vas te hou, en jy weet dat dit God se wil en God se doel vir jou lewe is, kan jy vir jou berg in jou lewe sê, val in die see, en hy sal in die see val. So dis baie belangrik, 'n berg dui maar net op 'n groot saak in ons lewens. Dikwels ervaar ons in woestyntye groot dinge in ons lewe. Jy lê 'n berg voor my, en ek moet oor daai berg kom. En daarom sê hy die Here Jesus vir sy disippels en vir u en vir my vandag, as jy sy woord ken en aan sy woord vashou, sal jy vir daai berg sê, val in die see. Waaroor het hier gaan, broer en suster, is die krag van woorde. Ek dink nie, ons besef altyd die krag van woorde wat ek uitspreek nie. Dit gaan nie om magiese rympies nie, dit gaan nie om woordjies op te sien nie, daar's partymal mense wat oor dieselfde woorde sing, oor dieselfde woorde sê, dit gaan nie daaroor nie, dis nie, die woord van die Here is nie magies nie, ons kan nie dit gebruik om dinge te doen wat ons gedoen wil hê nie. Maar wat die Here wel hier sê, dat ek in die geloof op God se woord staan en God se woord vertrou, dan sal God se woord beweeg vir my. Jy weet daar in Handelinge 3, ons het dit nou nie gelees nie, Petrus en Johannes by 'n man gekom wat van sy geboorte af verlam was, ons het nou daaroor gesing, en toe sê, vra hy, help my of wat ek al, hulle wil hom, en toe sê Petrus so, om goud en silwer het ek nie, maar wat ek het, in die naam van Jesus Christus staan op en loop. En 'n wonderwerk gebeur, hierdie man staan op en hy loop, en hy is genees. Hierdie man loop vir die eerste maal in sy lewe. Daar's krag in woorde, broer, suster, ek het al ervaar dat daar vir mense gebid word, en vir hulle gesê word, kom in beweging. Maar hulle wil nie in beweging kom nie. Ons kan nie die Here se woord hoor, en dit nie glo, en dit nie toepas in ons lewe nie. Dis hoekom baie kere, hoor 'n mens van mense wat nie genees word, as daar vir hulle gebid is nie. Maar as jy nie glo nie, gaan die Here ook nie kan werk deur jou nie. Dis baie belangrik. Ons moet iets verstaan van die krag van woorde. As ek na die skepping kyk, dan lees ek in die Bybel die eerste ding wat God sê. God het gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. In Efesiërs 4 lees ek dat Paulus daar sê, hy moedig die mense aan om te sê, woorde wat mense se lewens gaan verander. Hy sê, julle moet woorde sê wat ander mense gaan seën, dat hulle bemoedig sal word en sal opstaan en weer geestelik moed sal kry op 'n nuwe manier vir die Here begin lewe. Wat doen u en ek baie keer? Ons veroordeel mense, ons beskinder mense, ons praat kwaad van mense. In plaas van dat ons hulle bemoedig, dat ons hulle aanmoedig en hulle help om op te staan. En dis hoekom Paulus en die Here Jesus en al die skrywers van die Bybel sê, daar moet nie vuil, afbreekende, negatiewe, haatlike woorde uit jou mond kom nie. Moenie dat daar 'n woord uit jou mond kom, uit jou hart uitkom en by jou mond uitkom, wat mense gaan afbreek nie. Ek het al in hierdie gemeente, ek en my vrou ervaar, dat mense afbreekende woorde teenoor ons gebruik. Afbreekende woorde dat ons nie welkom voel nie. Jy weet, 'n mens moet altyd onthou,
'n woord wat jy gespreek het, kan jy nie terugkry nie. Ek lees van 'n man wat by 'n priester gekom het en hy priester gee hom 'n klomp vere en sê, gaan gooi die vere oral in die dorp en hy dit gaan gooi en hy het teruggekom en hy sê nou gaan tel op, toe sê hy, maar hy kan nie. Dis soos woorde is. 'n Mens moet oppas wat jy sê. 'n Mens moet eintlik besef, jou woorde wat uit jou hart uitkom en deur jou mond gaan, moet soos 'n koekepannetjie wees wat daar in die goudmyne gebruik word. Jy moet eintlik goud indra in ander mense se lewe. Jou woorde moet goud wees, seën wees, tot hulle voordeel wees, nie negatief nie. Jy moet mense se lewens verryk. En dis waar die krag van gebed op kom as 'n mens met die Here praat. As jy nie verstaan wat die krag van woorde is nie, jy weet, ons bid baie kere, maar dan bid ons so, ons begin sommer eintlik ongeloof, ons glo nie dit kan gebeur. Hoeveel maal het u nie al ervaar, dat 'n mens het gewonder oor goed, en die mens het gedink, dit is onmoontlik. Maar as 'n mens die Here vertrou, en jy neem die Here op sy woord, dan wys die Here vir jou, hy kan enige iets doen. Daar's krag in gebed. Ek kan vir u honderde stories vertel van sendelinge wat dit gedoen het. En die probleem daar is, baie mense verstaan nie die geestelike ryk nie. Baie mense verstaan nie hoe werk ons en waar nie. Ons leef in 'n geestelike ryk. Ons leef in 'n fisiese ryk wat sigbaar is. Ons leef in 'n ryk waar ons kan hoor en sien en proe en al daai dinge. Maar ons leef ook in 'n geestelike ryk. Sonder dat u en ek weet, is daar 'n duiwel teenwoordig, die bose. En al wat die bose wil doen, is om te steel en te slag en te verwoes. Hy steel in mense se lewens. As mense so kyk, hoeveel jong mense word deur messe doodgesteek. Hoeveel jong mense sterf in motorongelukke. Hoeveel jong mense gebeur daar dinge mee wat hulle lewe vernietig. En dan kan mense sê, ja, maar dit is sy eie skuld, of haar eie skuld, dit en dit en dit. Maar weet jy, dit is die duiwel wat ons jong mense besig is om te vernietig. Ons verstaan nie die geestelike ryk nie. Ons verstaan nie dat daar krag in woorde is nie. Mens moet nooit ophou om vir jou kind of jou kleinkind of wie ook al te bid nie, want die Here verhoor jou gebed. Jy weet, baie mense en ek self het al in die nag wakker gelê en ek kon nie slaap nie oor dinge, oor woorde wat mense vir jou gesê het. En dit is nie wat die Here wil hê u en ek moet doen nie. Ons moet mense eerder moed inpraat. Ons moet eerder vir mense woorde gee wat goud in hulle lewe is, wat positief is. Want jy weet, as jy vir mense woorde sê wat negatief is, dan gebruik die duiwel dit in hulle lewe. Maar as jy opbouende woorde gebruik in gesprekke, dan kan jy ook mense moed inpraat. Jy weet, ek luister baie kere hoe ligsinnig die Here sê ons gaan geoordeel word oor ons woorde. En dan sien jy mense hoe mense ligsinnig praat, veral wanneer mense nou drink en by mekaar is en in bars en sulke plekke, dan sien jy mense en die mense hoor die negatiewe, afbreekende taal en woorde. En dit gee later aan vir mense 'n persepsie. En dis baie belangrik hoekom ons die woord van die Here moet lees en hoekom ons die woord van die Here moet mediteer, want daar's krag in God se woord. Daar's krag in die Here se woord. Jy weet, die kinderopvoedkundiges, ons sê baie keer die negatiewe dinge. Die kinderopvoedkundiges sê dat ons moet baie versigtig wees om nie ons kind af te breek nie. Almal verskil. Elke kind het miskien sy eie idee, eie goedjies in sy lewe. En nou is mens baie kere geneig om negatief te praat. Ons moet so versigtig wees. En nie net met kinders nie. Met jou mense, met jou vrou of met jou man, met jou pa of jou ma. Ons moet so versigtig wees om negatief te wees. Want jy moet onthou, wat is makliker as om negatief te wees? Wat is makliker om iemand af te knou, weg te staan, negatief te wees? Daar's
daar's niks makliker in die lewe as om dit te wees, maar om positief te wees. Om iemand moed in te praat, om vir iemand iets te beteken in sy lewe. Dit is baie moeilik. En dis hoekom 'n mens moet versigtig wees. Mense gee byname vir kinders. Jy sê byvoorbeeld dit in 'n grappie vir jou eie kind, maar daai kind vergeet dit nooit. Want hy het dit gehoor. Hy laat hom minderwaardig voel. Jy weet, die mens moet versigtig wees wanneer jy omgekrap is, of wanneer jy geïrriteerd raak met jou kinders, dan gebruik jy woorde wat hulle kan programmeer vir die res van hulle lewe. Ek ken baie mense wat as gevolg van 'n ligsinnige woord wat deur 'n ouer uitgespreek is, hulle hele lewe skade gehad het. Ons moet versigtig wees met ons kinders, ons moet versigtig wees met grappies. Baie mense maak 'n grappie en dan steek hulle jou eintlik met die grappie. En dan sê ons, ag, is maar net 'n grappie. Ons moet versigtig wees met byname. Wat het hulle u genoem toe u op skool was? Dink maar net in u bynaam. Hoe het u daaroor gevoel? Wat het u daarvan gedink? 'n mens kan iemand se selfbeeld heeltemal afbreek. Ek lees nou in die week van 'n sokkerspeler wat nou in Bafana se wedstryde almal gespeel het in Amerika en toe pleeg hy selfmoord want sy ouma is dood, maar dis nie die groot ding nie. Sy vriend op Stellenbosch is met 'n mes doodgesteek en hy het selfmoord gepleeg. Tussen ons broers en susters loop al baie mense wat seer in hulle het. Mense wat seer gekry het deur woorde, mense wat seer gekry het deur omstandighede. En dit is baie belangrik dat ons moet besef, baie kere is mense se selfbeeld op so 'n lae stadium as gevolg van dinge wat gebeur het en dinge wat gesê is, deur woorde, dat ons vir hulle moet bystaan en hulle help. 'n tweede ding is, ek hoor baie kere mense sê, ek is so bang my kind gaan in 'n motorongeluk wees. Ek het dit self gesê. Nie vir my kind nie, maar vir my vrou. Ons moenie vrese uitspreek nie. Ons gee vir die duiwel, gee ons 'n kans as ons vrese uitspreek. Ek is bang vir hierdie siekte, ek is bang, my familie is daai siekte, ek gaan daai siekte kry. So spreek ons vrese uit. En weet jy, 'n mens programmeer jouself met negatiewe woorde. Ek het mense gehoor wat sê, ek weet nie of my huwelik gaan hou nie, ek weet nie of my verhouding gaan hou nie, ek weet nie of dit gaan werk nie. Maar jy weet, ek spreek negatiewe goed uit, ek spreek vrese uit. En wat ek besig is om te doen, ek gee lewe aan hierdie vrese. En die Satan kom en hy's 'n realiteit en hy gebruik dit. Of jy sê vir jouself, ek dink ek gaan suksesvol wees. Ek dink ek gaan dit maak nie, ek dink ek gaan dit kan doen nie. En weet jy, as jy dit vir jouself gesê, dan is dit maar net so. Daar gaan niks gebeur, jy gaan dit nie maak nie. Die Bybel sê, en ons het nou nie dit gelees nie, jy moet baie versigtig wees dat jy nie vloeke en bindinge op jou kinders en kleinkinders oordra nie. Negatiewe dinge. Dis baie belangrik. 'n Mens moet positiewe dinge inspreek in jou kinders. Jy moet vir hulle sê, jy sal 'n sukses maak. Hoeveel maal het ek al gehoor dat ouers vir hulle kinders sê wat sukkel, wat anders is, wat sê jy gaan nie 'n sukses wees, jy gaan onsuksesvol wees. Dit en dit gaan met jou gebeur en dan gebeur dit was met daai kinders. Ek het al gehoor dat mense, jong, hierdie kerk gaan nie, dit kom niks aan hier gebeur, hierdie kerk sal tot niet gaan. Maar weet jy, as ons so negatief is, dan wil ek vir u sê, God sal nie jou gebed verhoor as jy teen sy kerk en teen sy mense praat nie. Negatiewe frases, ek het al gehoor, mense sê die duiwel is los. Die duiwel is los in hierdie huis. Die duiwel maak net soos hy wil. En weet jy, dan versterk ons, die duiwel het geen krag nie. Maar ons gee vir die duiwel dan krag. Het gaan daaroor dat ek moet positief praat. Ons moet begin praat wat die Here in sy woord sê.
Ons moet begin praat dat kragtig die woord van die Here in ons lewe sal wees. Ons moet sê, wat sê die Here? Jy weet, ek het al gehoor, mense sê, ag, ek is 'n ou sondaar, ek is dit, ek is dat, maar weet jy, as die mense die Here se woord gaan lees, dan sê die Here, jy is sy kind. Jy is dit, jy is dat. Die Here sê baie positiewe dinge oor myself. Ons moet God se woord vasgryp. En daai dinge wat die Here sê oor my, moet ek bely. Moet ek sê, Here, ek is u kind. Ek is 'n bloedgewaste geredde sondaar. Want as ek gaan vashou in al die negatiewe dinge, broer en suster, is dit so maklik dat negatiewe goed met my gebeur. Hoe gebeur dit dat ek die Here se woord vasgryp? Ek mediteer oor die Here se woord. Nou moet jy nie dink, is al hierdie snaakse meditasies waarvan ons hoor by ander kerke en by ander groepe en ander gelowe nie. Meditasie beteken eenvoudig, ek lees die woord van die Here, en jy kan dit 'n paar maal lees, daar's niks verkeerd om die Here se woord deel 'n paar maal te lees, en dan dink jy daaroor, en jy vra vir jouself, wat sê die Here vir my? Jy mediteer oor dit, jy lees God se woord, jy lees sy beloftes, en jy dra die Here se woord in jou hart in. Jy weet, die Here sê daar op 'n stadium, sê die Here Jesus vir die disippels, julle moenie bekommerd wees oor wat julle gaan sê en doen eendag nie. Die Heilige Gees sal dit in jou hart indra, maar die Heilige Gees gaan nie iets in jou hart indra as jy dit nog nooit gelees het. Jy kan nie verwag die Heilige Gees moet goed in jou hart plant as jy dit nog nooit gelees het nie. So dit is baie belangrik. Jy moet mediteer. Iemand het so mooi gesê, what is meditation? Meditation is the reverse of worrying. Met ander woorde, meditation is worry in reverse. Meditation, om te mediteer op die Here se woord, is om aan die Here se woord vas te hou. Om die Here te vertrou, al hoe lyk dit hoe donker. Om op God se woord te fokus, op sy beloftes te fokus. Dat ek sal sê, dit is wat die Here in sy woord sê. Ek hou daaraan vas. Ek vul my lewe met die waarhede wat in die woord van die Here voorkom. Ek begin dit praat. Ek spreek dit uit. Ek spreek positiewe dinge uit oor my familie. Ek spreek positiewe dinge uit oor my kinders, oor my vrou, oor my man. En dis hoekom die Here se woord op baie plekke sê, ons moet mekaar help, broers, susters. Dis een ding wat ek agterkom in hierdie gemeenskap van Willowmore. En dis maar oral seker so, dat mense mekaar nie help nie. Mense sien mense kry swaar. Ek praat nie van armoede of sulke swaar. Ek praat van 'n geestelike swaar. Mense het iemand in die dood afgestaan, hulle sukkel om oor dit te kom. Maar ons besoek nie mekaar nie. Hier sit die ouete huis. Ek wonder hoeveel van u het al daar by die ouete huis gestop en net een of twee mense, ag 'n ou lekkertjie gegee en net gesê, tannie oom, hoe gaan dit met jou, en 'n gebed vir hulle gedoen. Daai mense is arm en eensaam geestelik. Dis hoekom die Here Jesus ook dikwels sê, as 2 of 3 in my naam vergader, en julle bid sal my Vader julle verhoor. En 'n belofte wat die Here vir u en my gee is, dat hy gaan ons gebed verhoor. Jy moet hierdie week tyd maak om te sê, maar ek gaan hierdie week bid. Ek gaan bid vir die ouete huis. Ek gaan bid vir die townships hier rondom Willowmore, ek gaan bid vir Willowmore, ek gaan bid vir die verkiesing wat kom. Want dis wat die Here wil hê ons moet doen. Ons moet positief begin praat. Ek self is baie keer so negatief oor ons land en oor die ANC regering. Broer en suster, maar ons moet begin bid vir hulle. Vra dat die Here hulle sal omdraai en dat hulle, wil ek sê, tot bekering sal kom. En nou is die vraag, watter woord gee die Here vandag vir jou? Ek het nou baie woorde uitgesoek. Wat gee die Here vir jou om aan vas te hou? Is daar 'n belofte wat die Here vir u gebring het, wat u kan aan vashou? Want u moet besef, ek weet nie wat u nood is nie. Ek weet nie waarmee u worstel nie. Ek weet nie waarmee u sukkel nie. Maar ons is geneig om onsself te bekommer. Ons is geneig om negatief te wees. Ons is geneig om na die Satan, die leenaar, te luister en te glo wat hy van ons sê. En so word jou geloof
afgebreek en jy swak en jy twyfel. En dis wat God vandag vir u en my wil sê, hou vas aan my woord wat ek vir jou gee. Jy weet, miskien is jy deur jou lewe afgekraak, miskien het jy 'n selfbeeld gehad wat swak is. Die Here sê vandag vir jou, Filippense 4 vers 13 sê, deur Jesus Christus is ek tot alles in staat. Romeine 8:37 sê, in Christus is ons meer as oorwinnaars. Jesaja 54:17 sê, geen wapen wat die vyand teen ons mee sal iets uitrig nie. Spreuke 4:23 sê, bewaar jou hart meer as enigiets anders, want daaruit vloei die oorsprong van die lewe. Spreuke 18:21 sê, wees versigtig wat in jou hart is, want in 'n mens se tong is die mag van die lewe of die dood. Deur jou tong kan jy die lewe of die dood spreek. Nou broers en susters, hoeveel keer spreek u en ek nie dood nie? Kom ons wees eerlik met mekaar. Waarvan is my hart vol? Waarvan loop my mond oor? Wat se woorde gebruik ek? Waaroor dink ek? Miskien is daar in jou hart haat. Miskien is daar in jou hart bitterheid, onvergewensgesindheid. Ek ervaar dat daar baie mense is wat met onvergewensgesindheid in hulle harte loop, en weet jy, dit bepaal wat by jou mond uitkom. Die Here Jesus sê, ek wil by jou hart begin, want dit wat in jou hart aangaan, in jou gees, in jou siel aangaan, dis wat by jou mond dikwels uitkom. En dis hoekom die Here ook daardie Paulus skryf in Romeine 12 vers 2, laat God toe om jou denke te vernuwe. Laat die Here jou gedagtes verander dat jy anders te kyk. En dis hoekom die Here ook sê, bewaar jou hart meer as enigiets anders. Paulus skryf, hy sê, pas op wat julle dink, bedink nie die dinge op die aarde, moenie dat julle gedagtes so in die wêreldse dinge en die tydelike dinge vasgewaak nie, maar bedink alles wat daar bo is, alles wat rein en edel en reg en goed en pryswaardig en bewaarig, bedink dit. Wat 'n deur daarop ook nie is, dink daai goed. Die Here sê, gee my jou hart, wees positief en dink aan hierdie goeders. Gebruik die Heilige Gees sal dit vir jou in jou hart laat word. So jy sien broers en susters, God het die wêreld begin deur te sê, laat daar lig wees en daar was lig, en God het die wêreld geskep. En 'n mens kan net die Here se genade en liefde raak sien, wanneer die Here tot jou nader en hy in jou hart werk. God se woord is kragtig. Dit weet u en ek. Maar selfs my en u woorde wat ons gebruik in die alledaagse lewe is kragtig. Ek dink as ons besef hoeveel krag lê in woorde, sal ons baie mooi dink voor ons praat. Ons praat dikwels hier onder mekaar en met mekaar, lelike dinge, negatiewe dinge. En dis baie belangrik. Wanneer ons stil staan in die ware krag van God se woorde oordink, hoe kan ek twyfel aan God se woord? Hoe kan jy twyfel as jy weet die Here se woord is so kragtig? Hoe kan ek nie die Here se beloftes glo nie, maar ek moet staan op die belofte. Partymal vat dit maande, jare, dit vat 'n lang tyd, maar die Here kom sy woord na. Spreek lewe oor jouself. Spreek lewe oor jou vrou. Spreek lewe oor jou kinders. Spreek lewe oor jou familie. Spreek lewe oor hierdie gemeente, broers en susters. Spreek lewe. Die krag van jou woorde is 'n werklikheid. Jou woorde kan dood of lewe bring. Dit het ons nou nog gesien. Die Spreuke digter sê, lewe en dood is in die mag van die tong. Die vraag is, wat doen u en ek? Spreek ons dood oor mense? Of spreek ons lewe? Jesaja 55 vers 11 is 'n teks wat ek altyd aanhaal. Die Here sê in Jesaja 50, die woord wat uit my mond kom, sal nie leeg na my toe terugkeer nie. Dis my gebed vandag, dat die Here se woorde wat u gehoor het vandag, nie leeg sal terugkeer na hom nie. U moet onthou, die woord van die Here is saad. En wanneer ons die saad vrystel op die aarde, en wanneer ons die saad uitgooi,
En wanneer ons die saad plant, dan sal ons goeie resultate sien. God wil u en my gebruik om sy woord, sy beloftes in hierdie wêreld in te dra. En ons doen dit deur ons monde. Kom ons begin om met hulle naaste aan ons positief te wees, te seën en te besef, lewe is in die mag van die tong. Hemelse Vader, ons kan maar net vra, Here, U wat ons harte ken, U wat weet hoe ons praat, wat ons sê, wat ons doen, dat U ons sal vergewe, Here, vir negatiewe dinge wat uit ons mond uitgekom het. En ag Vader, ek bid dat U vir ons sal help en ons sal gebruik om positief lewe in mense se lewens uit te spreek. En dat U ons sal help, Here, dat ons goeie, gesonde vrugte in ons lewensboom sal hê. En dat ons nie maar net sal bely en sê ons is Christene nie, maar Here, dat dit sigbaar sal wees vir almal om te sien. Dat almal sal weet, daai mens, daai man, daai vrou, daai kind, is 'n kind van die lewende God. Mens sien dit in sy liefde vir ander mense. Mens sien dit in sy liefde vir die woord van die Here. Mens sien dit in sy getrouheid. Mens sien dit dat hy 'n getuie is van die liefde van die Here Jesus Christus. Ag Here, daar's krag in woorde wat ons sê. Daar's krag. Daar's lewe. Daar's dood in ons tong. En ek bely waar ek self ook skuldig is, Here, waar ons almal skuldig is, bid ek dat U ons sal vergewe. En dat U ons sal help, Here, dat ons, voordat ons enige woord uiter, dat ons sal hoor wat sê Jakobus, wees vinnig om te luister, maar wees stadig om te praat. Want daar is dood en lewe in jou tong. Help vir ons om lewe te spreek in die naam van Jesus. Amen. U kry geleentheid om die Here te dien met die dankoffer. Speel sommer die ou kruis asseblief. Speel die ou kruis asseblief. Een ridder aan een hoekruis vastgeslagen. Ja, dat was een hoekruis. En daarom zal ik zingen. Dat was een hoekruis. Een ridder aan een hoekruis vastgeslagen. Ja, dat was een hoekruis. En daarom zal ik zingen. Dan moet hij mijn redder en mijn God. Hoe groot is Hij, hoe groot is Hij, wanneer die hele schepping
vir ewig, U het my bevry. My sonde skuld vir ewig, koning van my lewe, koning van my hart. Onse Vader, baie dankie dat ons hierdie offer voor U voete kan lê. En ons gebed is net dit, Here, gebruik dit in hierdie gemeente, gebruik dit vir die uitbreiding van die koninkryk, gebruik dit om seën in mense se lewens 'n werklikheid te maak. Amen. Kom ons sluit af met die liedjie soos jy dit op die bord sal vind. Kom ons staan, dan sing ons dit saam voordat ons afsluit. Kom maar net luister as jy wil. Heilige Gees, kom vloei deur my. U krag en werking het ek lief. En U teenwoordigheid is reg. 'n welgevallige offer wat ek bring. O Heilige Gees, kom vloei deur my. Heilige Gees, kom vloei deur my. U krag en werking het ek lief. En U teenwoordigheid is rus. 'n welgevallige offer wil ek bring. O Heilige Gees, kom vloei deur my. Heilige Gees, U alleen kan my oortuig van sonde. U is voorspraak, trooster en vriend, en sal my in die waarheid lei. Gees van God, drie-enig, kom en woon en werk in my, o Heilige Gees. Vul my denke, vul my gemoed, gestuurde van die Vader. Gees van waarheid, Gees van krag, lei die weg na Christus. Meer bewus van U elke dag, meer ek U ken as my gesag. Help my leidsman leiden, laat ek meer soos Jesus word, o Heilige Gees. Wys my wat die Vader verlang, dat Hy sy doel in my bereik. Ja, Here, ons pleit dat U vir ons deur die Heilige Gees die woorde wat U in ons monde wil uitgebruik, dat U dit in ons harte sal lê, dat U ons daartoe in staat sal stel, Here, om lewe te spreek, om
vas te hou aan u woord, om vas te hou aan die beloftes, ja, dat ons 'n seën vir die mense van Willowmore en 'n seën vir die mense van Suid-Afrika sal wees. Dankie dat ons kan vra, Here, mag u Gees met elkeen van ons wees en bly. Mag u liefde ons inspireer en mag die redding van Jesus Christus ons ongelooflik dankbaar maak dat ons in alles u wil sal vra en sal doen net soos u wil. Amen. Amen.